Goedemorgen vrienden. Baie hartelijk welkom vanoggend in die eredienst. Die Here is oral bij ons, maar hij is in een baie bijzondere manier vanoggend hier teenwoordig. En daarom, als we nu beginnen, dan gaan ons baie gefokus ook stil worden bij hom. En ons wil allemaal van jullie verwelkom in zijn teenwoordigheid, in die naam van Jezus Christus die Here. Ek wil graag nieuwe lidmate uitnooi om na die afloop van die dienst vir Bart en Anita Kronje te ontmoet by die nieuwe lidmate tafel by die tee. Dit is by die centrum. U is hartelijk welkom om vir hulle daar te ontmoet. Dan vind die 27 februari het ons gemeente ete op die vrijdag aand. In een grotere gemeente soos ons is het nogal belangrijk dat ons van tye soms net by mekaar kom en saamkuier. En hierdie saamkuier geleentheid is ons eintlik baie belangrijk. So die 27 februari moet jy asseblief aanteken om 18:30. Die kaartjies is beskikbaar die kerkkantoor teen R25 per portie. So as jy nou baie eet, dan moet jy meer geld op die ouene nou uithaal, maar dit is R25 per portie. Nou ons benodig nog 14 persone of groepe wat vir ons 'n kosstalletjie kan neem. Die lys is in die portaal by die gemeentesentrum beskikbaar, jy kan gerus daar kyk. Jackie, onthou my dat die predikante dink ek moet 'n stalletjie vat. Dat ons nou nog kyk wat ons gaan doen, ne? Maar hou my accountable vir daai ene. Vriende, dan, vir die laaste 7 jaar, in die eerste kwartaal het ons 'n baie gefokuste proces wat ons lidmate uitnooi na, van toerusting en van inoefening. En hierdie jaar se 40 dae tema is ontvang wat vir jou gegee is. En dit is 'n 40 dae proces, 6 weke proces, ons prediking gaan daar oor, die kleine groepe se werk gaan daar oor, en die boekies is beskikbaar ook by die gemeentesentrum, jy kan by Bart en Anita, kan jy dit ook kry, of op die ouene by die kerkkantoor. Ons word jy hartelijk uitnooi om deel te wees van hierdie proces. Dit is altyd een geweldige verryking om so gefokus met mekaar saam te lewe in die volgende 6 weke. Ons begin volgende sondag, dit begin eintlik nou maandag, ons lees mos die tekst voor die tyd die week, en dan sondag is ons eerste dienst in termen van ons 40 dae. Dan, as u, die familiediens groep, is een werkgroep wat saam dink oor die diens in die centrum. As u daarby wil betrokken raak, op een wekelikse basis, kan u gerus vir Tinus of André, of die kerkkantoor kontak. En dan, Wimpie Besuidend, is betrokken by ons aandienst en die familiediens, en hulle wil graag ook mense uitnooi wat muziektalent het, of instrument kan speel, om deel te wees van hierdie groep. Jy kan gerus vir Wimpie skakel of die kerkkantoor. Dan wil ek dit hoor, is hier enige voorskoolse of tot graad 3 kinders hier? Wil jy goed kyk, net seker maak? Hulle is nie hier nie. Maar ek sê maar net dat allemaal dit op jou nie weet, as daar van hulle is baie welkom om hierdie diens by te woon, maar 9:30 moet hulle na hulle kategese toe gaan. So, jy kan maar dit net miskien onthou as jy een kind daar het. Goed vriende, kom ons raak stil in sy teenwoordigheid. Die Seun is die beeld van God. Van God wat self nie gesien kan word nie. Die Seun is die eerste verhewe bo die hele skepping. God het deur hom alles geskep wat in die hemel en op die aarde is, alles wat gesien kan word en alles wat nie gesien kan word nie. Konings, heersers, maghebbers, gesagvoerders. Alles is deur hom en vir hom geskep. Voor alles was hy al daar en deur hom bly alles in stand. Hy is die hoof van die liggaam van die kerk. Hy is die oorsprong daarvan. Hy is die eerste, die een wat uit die dood opgestaan het, sodat hy die eerste plek in die heelal inneem. God het besluit om met sy volle wese in hom te woon en deur hom alles met homself te versoen. Vriende, hierdie een wat die eerste is, wat die oorsprong is, wat die bron is, vir wie alles gemaakt is en wat besig is om te kom met 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde
en wat vanochtend hier teenwoordig is, wil voor ons sê, genade, barmhartigheid en vrede. Kom ons, ek gaan die Here loof deur twee liedere met mekaar saam te sing. Ons sing Psalm 100, ons kan staan vir al twee liedere, Psalm 100 en dan lied 4, 5, 3, ook die drie verse. Kom ons loof die Here. Voor ons lees, kom ons bid saam. Heere God, ons is so gewoond om die Bijbel oop te slaan en daaruit te lees, dat dikwijls die wonder van wat nou gaan gebeur vir ons verdof. Ons gaan nou lees in Afrikaans woorde wat vir ons opgeteken is, wat uit die geskiedenis kom. Maar hier die woorde is vir oggend die beweging van Godse liefde na ons. Hier die woorde is die woorde van God aan ons.
Hier die woorden is die woorden van die leven. Hier die woorden geven voor ons een nieuwe perspectief op ons leven. Op die leven. En hier die woorden nooi ons uit om op een nieuwe manier hier en nou te leven. En daarom wil ons vra, Here, dat u deur u gees ons nou oop sal maak vir hierdie woorde. Gee dat ons dit beter sal verstaan, maar meer belangrik, gee dat wanneer ons hier uitstap, ons hierdie woorde sal begin leef. Ons vra dit in Jesus' naam. Amen. Vrienden, ons lees vanochtend en ons voltooi daarmee ons 4 weke waarin ons aan die hand van Kolossense nagedink het oor Durbanville gemeente se gemeentevisie. Ek lees saam met u vanaf vers 17. En wat julle ook al sê of doen, sê en doen dit alles in die naam van Here Jesus en dank God die Vader deur hom. Vers 22. Slawe, wees in alles gehoorsaam aan julle eienaars hier op aarde. Moenie net werk om deur hulle raak gesien te word en so in mense se gunste kom nie. Maar werk met opregte hart en eerbied vir die Here. Wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. Omdat julle weet dat julle van die Here as beloning sal kry wat hy beloof het. Christus is die Here in wie se diens julle staan. Wie onreg doen, sal gestraf word oor die onreg wat hy gedoen het. Die Here trek niemand voor nie. Eienaars, behandel julle slawe reg en billik in die wete dat julle ook onder iemand staan, onder die Here in die hemel. Volhard in die gebed, wees daarby waakzaam en dankbaar en bid tegelijkertijd ook vir ons. Bid dat God vir ons 'n deur vir die woord oopmaak, sodat ons die geheimnis van Christus kan verkondig, waarvoor ek hier gevangene sit. Bid dat ek dit duidelik sal verkondig, soos dit my opgelees. Tree met wysheid op, teenoor die mense wat nog buiten die gemeente is. Maak die beste gebruik van elke geleentheid. Wat julle sê, moet altyd vriendelik wees, en van goeie smaak getuig. En julle moet weet, hoe julle elkeen behoort te antwoord. Vijftien, 16 jaar terug, vriende, het Durbanville gemeente een van die grootste geskenke ontvang, wat die Heere God aan hierdie gemeente kon gee. En dit is hierdie gemeente se gemeentevisie. Dit wat op ons borde staat. Disciples van Jesus, saam in diens van Godse nieuwe wereld. Wat opvallend is, vriende, in ter van my navorsing, is dat dwars deur die kerk in die weste, is daar 'n beweging van die Heilige Gees, wat gemeentes, kerke, laat ontdek, wat die Here aan ons gegee het. En is nie omdat ons so smart is nie. Maar die kortste verduideliking, van waarmee die Heere God nou bezig is in die westerse kerk, staan daar. Dit is die kortste samenvatting van die hart van die christelike geloof, wat ons bezig is om op 'n wye front saam te ontdek. En kan ek weer sê, die belangrikste woord in ons gemeentevisie is Jesus. Ga nie oor Durbanville gemeente nie. Ga nie eerste plek oor jou en my nie. Ga oor Jesus. Dit gaan oor die gekruisigde wat opgestaan het en wat lewe en wat regeer en vanoggend hier is deur sy gees. Die tweede saak waaroor het gaan is dit gaan daaroor dat ons verlos word nie vir die hemel in die eerste plek nie, maar vir die aarde. Ons word verlos
zodat ons nou ons aardse leven kan leef als disciples van Jezus. En die kortste duidelijke omschrijving van een disciple is een leerling. Een disciple is een leerling. Jy verbindt jou aan hierdie Jezus om bij hom te leer hoe om te leven. En de kerkraadsdag wat ons dat so tykie terug gehad het, het ons dit so geformuleerd. Disciple wees beteken, jy leer om samen met Jezus te leven. Die Jezus wat hier is en wat hier is. En jy leer doen wat hy sê, waar jy ook al is. Die derde woordkie wat van kardinaal belang is, is die woordkie saam. Ons word individueel geroep naar Jezus, en jy verbind jou individueel. Jou pa kan het nie vir jou doen nie, jou ma kan het nie vir jou nie, jy kan het nie vir jou kinders doen nie. Dit is iets op je ouende wat jy self doen. Jy verbind jou aan Jezus. Maar als jy dit gedoen het, dan skakel hier die Jezus jou in sy lichaam, in sy kerk, en word jy deel van een groter gemeenschap. En die woordje mekaar, waar ons verlede week na gekyk het, wil vir jou iets beskrywe van, wat is hier die nieuwe gemeenschap wat Jezus op aarde tot tans bring? Nou, vanoggend vriende, wil ons afsluit met die laaste sinnetjie, waarop alles uitloop, namelijk in diens van Godse nieuwe wereld. En laat ek my nou net eerst die woordkie diens beklemtoon. Vriende, Jezus het self gesê, ek het nie gekom om gediend te word nie, maar om te dien en my lewe as losprys te gee. Die kruis is die teken van hierdie koning se selfprysgawe. Ons word verlos en ons is 'n gemeente Durbanville tot diens van ons naaste, en natuurlijk een van mekaar, maar dan tot ons naaste, en dan op die oude tot Durbanville, die breër omgeving, en dan in die Weeskaap, en partij van ons die voorreg om op verschillende plekken in die land en die wereld te kan wees. Maar Christenmense in die kerk is mense wat tot diens is, van die koning, en van die naaste, en van die skepping. En dan die laaste sin, of stukje van die sin, in diens van Godse nieuwe wereld. Vrienden, dit is een ander woord wat Stefan Joubert al gebruik in die boodskap vir die koninkryk. Vrienden, God is op pad met een beweging wat gaan eindig met een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. Die hemel gaan aarde toe kom en alles gaan niet gemaakt word, Openbaring 21. Dit is waar toe hy op pad is. Maar dit wat God aan die einde gaan doen, het hy reeds mee begin op die opstandingsmorgen van Jezus Christus. En ons, die kerk, is ingetrek in hierdie krachtveld van hierdie nieuwe beweging waarmee Jezus die gekruisigde en die opgestaande Here bezig is. En daarom kan Paulus sê in Kolossense 4:11 vir sy medewerker sê, ons werk saam vir die koninkryk. Dis ons verantwoordelikheid. Nie los van hom nie, saam met hom, is ons bezig om dit wat verkeerd loop in ons samenleving, is ons saam bezig om tekens op te rig van een nieuwe hemel en nieuwe aarde, wat alreeds in Christus gekom het, en nou bezig is om te kom, maar aan die einde volledig gaan kom. Daarom vir jy sou mens ook kon sê, ons probeer, ja, as hy groen is, is hy aan, as hy groen is. Ons kyk, en jy moet maar vir my help dan. Ek probeer vanoggend maar hierdie ding nou, probeer hier by julle, so gee wees maar 'n bietjie geduldig. Die hele gedachte, vriende, dat die kerk, die kerk, Durbanville gemeente, bestaan nie vir onszelf nie. Ons is nie 'n klip nie. Jezus sê helder en duidelik in Johannes 20, 21 en 17, 18, soos die Vader my gestuur, stuur ek julle ook. Dis wat Israel gaandeweg verkeerd verstaan het, vriende. Israel het gedink, dit gaan oor hulle. God het hulle omverbind aan Israel. Israel het begin vergeet wat Jesaja 49 staan en wat God aan Abraham gesê het,
God wou deur Israel die hele wereld zien. God wil deur hier die gemeente, die gemeenschap van Durban wil zien. Daarom vrienden, N.T. Wright, wat ons nou baie help in term van die herontdekking van die evangelie, die applicatie vir ons dag, ek lees, hy sê, we have to claim the world for the kingdom of God, for the lordship of Jesus, and in the power of the Spirit effect change through that power. Allemaal van ons wat hier die week Suid-Afrika beleef het, weet dat hier dringend verandering in Suid-Afrika moet kom. En ons moet bid vir hierdie verandering. Maar ons verstaan ons gebed verkeerd, as ons dink, God moet het nou van bo af laat neerdaal. Godse beantwoording van die gebed, dat Suid-Afrika moet verander, is julle en ek. Daarom sê Jesus, julle is die lig vir die wêreld. Julle is die sout vir die aarde. Die antwoord vir Suid-Afrika, vriende, is Jesus Christus se liggaam. Dis die kerk. Dis ons. En dan Leslie Newbegin, die briljante intellektueel, wat 30 jaar van sy lewe gewy het aan sending in Indië, het hier die aanhaling wat ek vir julle wil lees. Hy sê die primêre plek waar disipelskap geleef moet word, is in die wêreld. In die lewe van gelowiges van maandag tot saterdag, voel jy leef nie disipelskap in die eerste plek in die kerk uit nie. Hierdie wat ons nou hier doen is nie disipelskap nie. Hierdie is toerusting van disipels. Jy leef jou disipelskap op die straat uit. In die lewe. In die gemeenskap. Ek gaan nou weer daarna toe terugkom. Daarom een van die helderste formuleringe vir my oor wat saam in diens van God se nuwe wêreld beteken. Is hierdie aanhaling van Koenie Burger, wat hy in sy boek, die gemeentes in die kragveld van die gees, formuleer, hy sê, ons taak is, dat ons sal deelneem aan die verkondiging van die evangelie aan alle mense, terwyl ons self ook saam met hulle leerlinge van Jesus bly. Sien ons nie hoe jy kan doen. Tweede is dat ons dagelikse lewe gekenmerk sal word deur genadige liefde, wat aan alle mense bewys word, maar in die besonder aan mense in nood, dit is die armes, die vreemdelinge, die verdruktes, die eensames, die moedelooses en selfs aan ons vijande. Hoekom? Omdat God so praat oor sulke mense. Gaan lees Jesaja. En dat ons dan nie net in die kerk nie, maar ook in die samelewing en die openbare lewe sal opstaan vir billikheid, reg en geregtigheid. Vriende, helder en duidelik die taak van ons as 'n kerk. Maar wat ek nou verder vanoggend wil doen, ek wil so prakties as wat ek kan, wil ek nou vir ons allemaal probeer uit die woord uit wat ons gelees het, verduidelik, wat moet ons nou gaan doen, as ons hier uitgaan? Want vriend, die groot uitdaging van Durbanville gemeente visie, is dit moet beliggaam word. Dit moet geleef word. En laat ek het dadelik sê, ons gaan het nie dadelik recht kry nie. Ne? Dit vat inoefening, en dan kry jy die recht nie, en dan leer jy daaruit, en dan vat het weer inoefening, en dan kry jy bykie dit recht op jou nie, en dan kry jy weer die recht nie, en dan leer jy daaruit. Dit is hoe jy hierdie gemeente visie, en Godse roeping vir hierdie gemeente, gaan uitleef. Maar ek wil het nou heel konkreet probeer doen, aan die hand van die tekst wat ons gelees het. En ek wil het alles saamvat in hierdie een sin. Kolossense 3:17. En wat julle ook al sê of doen, sê en doen alles in die naam van Here Jesus en dank God die Vader deur hom. Alles in die naam van Jesus. Of jy 'n sakeman is, en of jy 'n prokureur is, en of jy 'n mediese dokter is, en of jy 'n student is, en of jy 'n huisvrou is, en of jy 'n straatveer is, en of jy 'n verpleegster is, maak nie saak wat nie. Wie, waarom, waarop kom dit neer? Dat alles
wat jy sê en doen, gedoen sal word in die naam van Jesus Christus die Here. Nou, ek het my misgis hierdie week, ek gedink ons het volgende doop, en toe later in die week uit te vind, ons het nie een doop nie. Maar wat ek wil gedoen het, ek wil volgende twee keer gepreek het. Die een baie kort visuele preek, en dan wat ek nou doen. En die kort visuele preek met die doop, wat ek net dit gesê het, vrienden. As allemaal van ons wat gedoop is, is gedoop in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Geest. Wie wil het daar gebeur? Die drie enige God het sy koningskap, sy heerskappy oor ons lewe geproklameer en uitgeroep. Wie wat moet ons doen die rest van ons lewe? Ons moet leer om alles wat ons sê en doen, te doen in die naam van Jesus Christus die Here. Dit word in hierdie een sin saamgevat. Vriende, wat beteken dit? Dat ek sommer net dadelik sê, die grootste struikelblok vir u en vir my, en vir Durbanville gemeente, is dat ons lewe leef onder ons eie naam. Behep met ons eie naam, en ons eie image, gefokus op ons eie belange en ons eie wil. Daarom die eerste gebed wat Jesus vir bid, leer van sy disciples, laat u naam geheilig word, nie my naam. Laat u koninkryk kom, nie my koninkryk. Laat u wil geskied, nie my wil, nie my koninkryk, nie my wil, nie my naam. Vriende, die praktiese van ons gemeentevisie is as ons nou hier uitgaan, dan leef doen ons alles wat ons sê is doen, onder die gesag, die heerskappy, die regering, die kapteinskap van Jesus. Jy kan nie meer doen en sê soos wat jy wil. Nie in jou huwelik nie, nie in jou gesin nie, nie by jou werkplek nie, nie in die gemeenskap nie, nie in jou vriendekring nie. Jy moet alles wat jy sê en doen, bring onder die gesag, koningskap, heerskappy van Jesus. En dit is die wonderlikste ding wat jy met jou lewe kan doen. Want dit is ons nou ooglopend, vriende. Wat ons in hierdie wereld, nie net in Suid-Afrika nie, maar wat ons as mense wereldwijd reg kry, wanneer ons lewe onder ons eie naam, ons neuk alles op. So die wonderlikste ding wat jy kan doen, is om jou lewe prys te gee aan hierdie koning en sy gesag oor jou lewe te erken. En dit beteken, vriende, jy begin sy woorde ernstig neem. Nou vriende, ek het nou hierdie naweek wat kom, dis wat die Here op my hart geleë het, verlede jaar, is om eenmaal 'n kwartaal, gebruik ek 'n saterdagoggend en 'n sondagoggend, om hierdie goed vir ons meer duidelik te maak, en ek gebruik van die beste ouens se videoclips, om dit vir ons op die mee te help, hier by Kei Monate, hier buitenkant. Wat jy sien vriende, ons moet goed beter verstaan, en dis wat ek my mee gaan bezig hou, nou saterdag en sondag. Want jy moet op jou verstaan, wat is die praktiese implikasie, en jy moet kan uitpak, en ek het nie 25 minute volgend, om dit te kan doen. Maar wat het op jou beteken, vriende, jy vat Jesus' woorde ernstig. Ek meen, Jesus sê self in Matteus 7:21, nie elkeen wat vir my Here, Here sê, sal ingaan in die koninkryk van die hemel, maar hy wat die wil doen vir my Vader. Hoe gaan jy nou in die koninkryk in? Jy begin doen wat Jesus sê. Jy kan mos nie sê, Here, Here, en dan ga jy hier uit, en dan is jy prokureur of 'n sakeman, of wat ook al op die oonde, soos wat jy wil. Dit kan dit nie. So jy begin sy woorde ernstig vat, en laat ek dadelik net vind, as jy sy woorde ernstig vat, jy gaan dit nie dadelik reg kry nie.
bijvoorbeeld. Jou ja moet altijd jou ja wees, en jou nee nee. Je moet nie ander mense veroordeel. Je moet ander mense vergewe. Moet jou nie bekommer nie. Soek eerst die koninkryk van God. Je gaan het nie dadelijk recht kry nie. En Jezus verwacht ook niet van ons, dat ons het dadelijk daar recht kry nie. Maar vrienden, als hij die Heere van ons leven is, dan vatten zijn woorden ernstig. En dan oefen ons dit in. Dat is die eerste ding. Die tweede ding, vrienden, wat het betekent, als je nou hier uitgaat, om alles wat ons sê of doen, in zijn naam te doen, dit betekent in zijn teenwoordigheid. Vrienden, Jezus is vanochtend hier door zijn geest. En als je hier uitgaat, is hij daar. En hij is in termen van jouw werk en jouw huwelijk en jouw gezin, is hij daar. Maar hij is niet op zo'n manier daar dat hij je oorrompel. Jezus is bij ons aanwezig met de uitnodiging. En een uitnodiging kan jij afwijzen. En je kan dit ignoreren. Maar die christelijke leven, vrienden, durbelwilse gemeentevisie, betekent op je oude dat je alles doet en sê in zijn naam, onder zijn gezag, onder zijn koningsheerskapheid en in sy teenwoordigheid. En nou die derde, in zijn kracht. Vrienden, Jezus heeft bronnen wat hij aan ons beschikbaar wil stellen om die christelijke leven te leven. Hy verduidelik het skitterend as hy sê, ek is die wijnstok, julle die lote, en hy sê, die lote moet baie vrucht dra. Die lote kan nie vrucht dra, los van die wijnstok. Het is eigenlijk die wijnstok wat vruchten dra. Die lote rus in die wijnstok, en die wijnstok doet al die werk, wat ons nou hier rondom ons sien. Want die wijnstok trek al die minerale, en al die sap uit die grond uit, en sit het om, wat op die oude die lood ontvang om te kan vruchten. Daar is een tekst, vrienden, in Filippense, in Efesië, wat Paulus die volgende sê, diezelfde kracht waarmee Christus uit die dood uit opgewek is, is in julle aan die werk. Diezelfde kracht waarmee die Vader die Seun uit die dood uit laat opstaan het, is in ons aan die werk. Dis die kracht van die Heilige Geest. So wat ons moet leer, vrienden, is om meer afhankelijk van hierdie Jezus te leven. Om nie op ons eie kracht staat te maken, maar hierdie Jezus in sy teenwoordigheid, in sy kracht te vertrouwen vir elke dag, zodat ons kan leven in alles wat ons sê of doen, in sy naam. Vierde, is bezig om te proberen verduidelik, wat betekent het om alles te doen en sê in sy naam? Dit betekent een nieuwe manier van leven. Kan ek net vir u lees wat hier staan? Jullie het met die oude sondige mens in sy gewoontes gebreek, en lewe nou die lewe van die nuwe mens, wat al hoe meer vernieuwe word na die beeld van sy schepper, en tot volle kennis van God. Vrienden, wie wou er gaan discipelskap? Wie wou voor Jezus gekom? Een nieuwe manier van mens wees. Een nieuw way of being human. En in hierdie nieuwe manier van mens, vrienden, wat maak ons dood? Is slechte habits. Dis gewoontes, dis sekere denkpatrone wat ons oor jare weet ingeoefen het.
Dis sekere emoties wat ons lewe op die oune oorneem. Dis sekere gedrag, geuite gedrag, wat die nieuwe lewe in Christus doodwurg en smoor in ons levens. Nou wat hierdie teks op die oune sê, wat beteken in sy naam en sy teenwoordigheid te lewe? Daai habits word ontmasker. En jy begin het afleer. En terwyl jy saam met Jesus lewe, in sy teenwoordigheid en onder sy gesag, begin jy op jou ouwe nuwe gewoontes aanleer. Waarvan hy sê, ons lewe nou die lewe van die nuwe mens, wat al hoe meer vernieuwe word, na die beeld van sy skepper, en tot volle kennis van God. Dis waarom die Heer met ons op pad is, vriend. Christene is een nieuwe soort mense. 5. Wat dit konkreet beteken, vriend, heel konkreet, is die liefde. Hoe lyk 'n nuwe mens? Hoe lyk dit prakties, alles wat jy sê en doen, doen jy in sy naam? Hoe lyk dit nou heel prakties? Wat is die liefde? Die liefde is vriendelik, is geduldig, is verdraagsaam, is vergifnis teenoor mekaar. Ons help mekaar. Ons moedig mekaar aan. Ons ondersteun mekaar. Dis hoe dit lyk. 6. Nou waar moet dit nou geleef word? 4 plekke, sê Paulus, in hierdie teks. 1. In die huwelik. 2. In die gesin. 3 in die werkplek. 4 in die gemeenskap. So alles wat jy sê en doen, doen dit in die naam van Jesus. Onder sy gesag, in sy teenwoordigheid, vertrouend op sy krag. En hierdie nuwe soort mens wees, gaan leef jy uit. Beteken daar waar dit die moeilikste is. In jou huwelik, in jou gesin en in jou werkplek en dan in jou gemeenskap. En 7 vat Paulus 'n ander sin wat uit die arbeidsverhouding gekom en ek alles saam. Wie wat sê jy? Doen alles wat jy doen van harte voluit soos vir die Here en nie vir mense. Julle wat werknemers is, julle werk nie vir die baas nie. Julle werk vir die Here. Die van julle wat werkgewers is, julle is nie die konings nie. Julle staan in diens van die koning. Aan julle is 'n spesifieke rol toevertrou. Eindelijk mag, power, waarin jy so met jou werknemers moet omgaan, dat hulle iets van die nieuwe lewe in Christus kan sien en kan ervaar. Vriende, ek wil afsluit. Durbanville se gemeentevisie is God se roeping vir alle Christene deur alle eeue, maak nie saak waar hulle is. Ons het die unieke roeping om hierdie gemeentevisie in Durbanville uit te leef, te beliggaam, gestalte aan te gee. En ek wil afsluit nou net weer vir u die laaste gedeelte wat van Kolossense 4 net vir u 2 perspektiewe hier te gee. As Paulus nou klaar is oor hierdie goed te praat, in vers 2 vriend, het hy 1 versoek. Hy vraag hierdie gemeente om vir hom te bid, dat die deure oopgemaak sal word, dat hy die geheimenis van Christus kan verkondig. En kan ek nou vanoggend vraag? Die 4 predikante wat u hier in Durbanville het, is stofmannetjies. Hulle is mense
net soos julle. Ons het ons eie gebrokenheid en ons eie pyn. En julle kan het miskien meer helder sien as wat ons het kan sien. Maar die Here het hierdie vier stofmannetjies geroep om 'n spesifieke rol te speel in hierdie gemeente met ons gebreke, maar ook met die gawes wat die Here vir ons gegee het. Ek wil vanoggend vra. Julle kan baie kritiek gee. En ons moet dit kan vat. Maar mag ek vra dat julle gebede vir die vier predikante meer sal wees as julle kritiek. Dat ons nie net die vrymoedigheid sal hê om die evangelie om Jesus te verkondig nie. Maar waarvoor julle eintlik moet bid is dat die evangelie van Christus dat Durbanville gemeentevisie in ons vier ten spyte van ons gebrokenheid beliggaam sal word. Dat Durbanville gemeentevisie dat ons vier predikante dit mag leef. Dis wat ek volgens vir julle wil vra. En dan nog hierdie sin van Paulus. Tree met wysheid op teenoor die mense wat nog buiten die gemeente is. Weet jy, hier is baie mense. Ek praat nie eers van die NG Kerk Durbanville, buiten die kerk in Durbanville. Wie wat sê Paulus? Tree met wysheid teenoor hulle op. Maak die beste van elke geleentheid. Wat julle sê, moet altyd vriendelik wees en van goeie smaak getuig en julle moet weet hoe julle elkeen behoort te antwoord. Vriende, met wysheid beteken, nie met arrogantie nie. Nie met 'n beter weterigheid nie. Nie van bo af, ek weet en jy weet nie, kom ek vertel jou. Maar soos Jesus, van onder af. Met 'n handdoek om voete te was. Vriendelik. En dan, op die uitkyk, vir geleenthede elke dag, om wat ons sê en doen, te doen in die naam van Jesus, in sy teenwoordigheid, en tot 'n getuienis van die koning.